Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag maandag, die 17de Augustus 2026. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê: nuwe peiling wys DA en Vryheidsfront Plus kan in Pretoria regeer. Nog berigte: man verskyn in die hof wat 'n verpleegster in 'n hospitaal aangeval het. Nog 219 gevalle van back enclosure is aktief in die Vrystaat. Karibeker uitslaa van die naweek is bekend. Djokovic uit Cincinnati ope geskakel deur 'n ongekeerde speler. Bokke speel hulle eerste toets Saterdag teen 'n honger All Black span. 'n Nuwe politieke peiling kan die magsbalans in Pretoria, oftewel die stad Tshwane, aansienlik verander. Volgens die jongste peiling van die Common Sense, wat saam met die Social Research Foundation se data gebruik is, kry die DA 43% van die steun onder waarskynlike kiesers, terwyl die VF Plus 8% behaal. Dit gee die twee partye 'n gesamentlike steun van 51%, wat daarop dui dat die DA en die Vryheidsfront Plus na die plaaslike verkiesing 'n sterk posisie kan hê om sameregering in Tshwane te vorm. Die ANC staan volgens die peiling op 32%, terwyl Action SA 7%, die EFF 5% en die MK-party 5% behaal. Die syfers is egter net 'n peiling en is nie 'n verkiesingsuitslag nie. Die uiteindelike samestelling van die Tshwane Raad sal bepaal word deur die stemme wat op verkiesingsdag uitgebring sal word deur enige koalisie ooreenkomstige data daarna. Die peiling wys nietemin dat die DA en Vryheidsfront Plus tans genoeg steun het om 'n moontlike koalisieregering in Pretoria of Tshwane te oorweeg. Die groot vraag is nou, kan die DA en die Vryheidsfront Plus hierdie momentum behou tot by die plaaslike verkiesing? Die back enclosure uitbreking bly 'n groot bekommernis in die Vrystaat provinsie. Volgens die jongste syfers is daar 770 bevestigde gevalle van back enclosure in hierdie provinsie aangemeld. Van die gevalle is 219 steeds aktief en onder kwarantyne geplaas. 6 nuwe gevalle is teen 14 Augustus bevestig, onder meer in die gebiede van Kroonstad, Bloemfontein en Welkom. Die siekte is reeds in 19 plaaslike munisipaliteite bevestig. Intussen is meer as 1,48 miljoen beeste in die Vrystaat ingeënt as deel van die nasionale beheerstrategie. Die departement doen 'n beroep op veeboere om streng biosekuriteitsmaatreëls te handhaaf, siek of verdagte diere onmiddellik te isoleer en die vermoedelike gevalle dieselfde dag aan te meld. Die boodskap aan boere is duidelik: vroeë aanmelding en streng beheer van dierebewegings bly noodsaaklik om verdere verspreidings te beperk. 'n Man wat daarvan beskuldig word dat hy 'n verpleegster by die Toesanong Hospitaal in Odendaalsrus aangeval en getuister het in die plaaslike Landdroshof verskyn. Die slagoffer is volgens Nihawu 'n 60-jarige professionele verpleegster wat reeds vir baie jare in die gesondheidsdiens werk. Sy sou volgens die vakbond in September vanjaar afgetree het. Die verpleegster was aan diens toe sy na bewering deur 'n pasiënt aangeval is. Die voorval het groot woede onder gesondheidswerkers veroorsaak. Nihawu-lede het op 14 Augustus by die Odendaalsrus Landdroshof betoog en aangedring dat die beskuldigde nie op borgtog vrygelaat moet word nie. Die saak is volgens die jongste berigte na 'n hoërhof oorgeplaas en is tot 26 Augustus 2026 uitgestel vir verdere regsprosesse. Die voorval het weer kommer laat ontstaan oor die veiligheid van verpleegkundiges en ander gesondheidsdienswerkers wat daagliks in hospitale met moeilike en soms gevaarlike omstandighede moet werk. 'n 13-jarige seun veg steeds vir sy lewe in die Charlotte Maxeke Hospitaal in Johannesburg, nadat hy so 2 weke gelede tydens 'n cricketwedstryd by 'n skool in Johannesburg ineengestort het. Volgens berigte het die jong seun glo hartaanval of 'n ernstige hartinsident op die cricketveld gehad en moes hy dringend mediese behandeling gaan ontvang het. Hy is daaraan na die Charlotte Maxeke Hospitaal geneem, waar hy steeds onder behandeling verkeer. Die voorval het groot kommer onder sy familie, skoolgemeenskap en medeleerlinge veroorsaak. Die toestand van die jong seun bly volgens die beskikbare inligting baie kritiek. Ons hoop op 'n volle herstel vir die jong cricketspeler en sterkte vir sy familie in hierdie uiters moeilike tyd wat voorlê. 'n Reservis van die Suid-Afrikaanse Nasionale Weermag se eenhede in Pretoria is op sosiale media vasgelê waar hy glo onder die invloed van alkohol in uniform verkeer het. Die voorval het op sosiale media versprei en het nou die aandag van die SANW se owerhede getrek. Volgens berigte sal dissiplinêre stappe teen hierdie reservis ingestel word. Die SANW het in die verlede beklemtoon dat lede van die weermag se gedrag, veral wanneer hulle in uniform is, aan streng gedrags- en dissiplinêre reëls onderworpe is. Die saak word verder ondersoek en die nodige dissiplinêre prosesse sal ook gevolg word. Die gemiddelde pryse van huise het verder gestyg, wat beteken dat voornemende huiskopers nou dieper in hulle sakke moet grawe om
eiendom te kan bekostig. Die stygende huispryse plaas ekstra druk op huishoudings wat reeds met hoër lewenskostes en dierder krediete te doen het. Vir baie kopers beteken dit dat hulle begrotings noukeuriger moet beplan en moontlik kleiner of goedkoper eiendomme moet oorweeg. Eiendomskenners sê kopers moet ook nie net na die koopsprys kyk nie, maar moet rente, munisipale kostes, versekering en instandhouding in hulle totale begroting inreken. Vir voornemende kopers bly bekostigbaarheid, dis 'n groot uitdaging. Die Springbok vroue het hulle toer in Fiji op 'n hoë noot afgesluit, nadat hulle Fiji se Fijiana die 15-tal met 29 teenoor 22 punte en die tweede en laaste toets by die Churchill Park in Lautoka geklop het. Fiji het sterk begin en was met rustyd reeds met 10-5 voor. Die Springbok vroue moes egter in die tweede helfte hard gewerk het om die wedstryd om te draai. Die groot ster van die tweede helfte was die debutant Maria Tsiremba, wat indrukwekkende 3 kuns gedruk het. Haar 3 het Suid-Afrika gehelp om die momentum terug te kry en uiteindelik die wedstryd vir Suid-Afrika te wen. Die oorwinning beteken die Springbok vroue wen die 2 toetsreeks met 2-0 en neem ook die nuwe Ubuntu Bula trofee huis toe. Dit was Suid-Afrika se tweede oorwinning oor Fiji, nadat die Bokvroue die eerste toets met 55 teen 12 punte gewen het. 'n Baie goeie voorbereiding vir die Springbok vroue, wat nou met groot selfvertroue vorentoe kan kyk. Die Toyota Cheetahs het Sondag die Blou Bulle se 15-tal in 'n hoë puntetelling gewen met 62 teenoor 52 punte. Dit was 'n wedstryd vol lekker hardloop rugby met albei spanne wat die bal vinnig rondgeskuif het en die verdediging behoorlik getoets het. Die wedstryd het altesaam 114 punte opgelewer, 'n ware puntefees vir rugbyliefhebbers. Vir die Cheetahs was dit 'n belangrike oorwinning, terwyl die Bulle baie positiewe tekens in hulle aanvalle getoon het, ondanks die nederlaag. Dit was beslis hardloop rugby op sy beste met 3 vinnige aanvalle en volop aksie van die begin tot die einde gewees. Die naweek se Currie-beker uitslae lyk as volg: die Pumas 29, die Stormers 7 punte, die Griekwas het 55 aangeteken teen die Sharks 21 punte. En nog 'n wedstryd het die Leeu's 29 aangeteken en die Boland Cavaliers het gewen met 38 punte. Die Currie-beker leer lyk as volg: in die eerste plek is die Griekwas op 21 punte, gevolg in die tweede plek by die Cheetahs met 20 punte. Die Pumas lê in die derde plek met 17 punte. Die Boland is in die vierde plek met 16 punte. In die vyfde plek is die Leeu's met 13 punte. Die Stormers 15-tal is in die sesde plek met 11 punte. In die sewende plek is die Sharks 15-tal met 10 punte. En die Blou Bulle 15-tal is met 3 punte in die laaste plek. 'n Groot verrassing het by die Cincinnati Ope plaasgevind, nadat Novak Djokovic in 3 stelle teen die Argentynse speler Diego Tirante verloor het. Tirante, wat nie onder die gekeerde spelers was nie, het 'n indrukwekkende vertoning gelewer om een van die tennis se grootste name uit hierdie toernooi te skakel. Djokovic kon nie sy gewone ritme gevind het nie en Tirante het hierdie geleenthede wat hy gekry het baie goed benut. Dis 'n reuse oorwinning vir hierdie Argentyn en een van die grootste verrassings van die Cincinnati toernooi veroorsaak het. Vir Djokovic is dit baie teleurstellende vroeë uitskakeling, terwyl Tirante nou met baie selfvertroue na die volgende wedstryd kan uitsien. Die Spaanse golfster Jon Rahm kan aan die einde van die 2026 seisoen die omstrede LIV golfreeks verlaat. Volgens internasionale berigte verwag die mense binne LIV golf toenemend dat Rahm na vanjaar se seisoen sy rug op die reeks kan keer. Rahm het egter nog nie self amptelik aangekondig dat hy gaan vertrek nie. Die moontlike vertrek kom op 'n interessante tyd vir Rahm. Hy het onlangs sy derde agtereenvolgende individuele LIV kampioenskap gewen en het homself as een van die belangrikste spelers in die reeks gevestig. Die All Blacks afrigter Dave Rennie is volop vir sy span na hulle indrukwekkende vertoning teen die Blou Bulle die naweek. Die All Blacks het die Bulle getroof en Rennie sê die wedstryd was waardevolle voorbereiding vir hulle groot uitdagings wat voorlê. Nieu-Seeland sal komende Saterdag teen die Springbokke uitdraf in die eerste toets tussen die twee rugbyreuse. Rennie is tevrede met die manier waarop sy spelers die wedstryd teen die Bulle benader het en sê daar's nog areas waaraan hulle moet werk voordat hulle die wêreldkampioene gaan pak. Die Springbokke sal egter goed voorbereid wees en die All Blacks weet dat hulle 'n heel ander uitdaging in die gesig gaan staar. Bangladesh se jong openingskolwer Tanzit Hassan het geskiedenis gemaak in die eerste toets teen Australië in Darwin. Tanzit het 'n uitstekende 101 lopies van 197 balle aangeteken en het die eerste Bangladeshi geword om 'n toets 100-tal op Australiese bodem te slaan. Sy kalm en gedissiplineerde kolwer het Bangladesh gehelp om 'n sterk posisie teen die Aussies in te neem. Hy het 'n belangrike vennootskap gevorm en gewys dat hy onder groot druk teen Australië se wêreldklas bowlers kan presteer. Die Blou Bulle het Saterdag 'n moeilike aand op Loftusversveld beleef toe hulle met 50 teenoor 19 teen die All Blacks verloor het. Die Nieu-Seelanders het van die begin af die wedstryd beheer en die Bulle onder geweldige druk geplaas. Die All Blacks se tempo, fisieke spel en afronding
was te veel vir die Pretoria se span. Die Bulle het wel hard probeer om terug te veg en het met 19 punte aangeteken, maar hulle kon nie die All Blacks se aanvalsmag gekeer het nie. Vir die Bulle was dit 'n waardevolle, maar harde les teen een van die rugby se grootste name. Die All Blacks stap weg met 'n duidelike oorwinning van 50 teenoor 19 punte, terwyl die Bulle nou sal moet fokus op hulle volgende uitdaging. Die Suid-Afrikaanse onder 18 skolespan het 'n indrukwekkende oorwinning teen Engeland behaal met 68 teenoor 40 punte. Die jong Suid-Afrikaners het uitstekende rugby gespeel met vinnige balverspreiding, goeie hardloopwerk en sterk aanvalle wat Engeland se verdediging behoorlik onder druk geplaas het. Die wedstryd was vol aksie met albei spanne wat bereid was om die bal te laat loop. Suid-Afrika het egter veral in die tweede helfte die oorhand gekry en hulle kanse goed benut. Die naweek se skole rugby uitslae lyk as volg: Hudson Park 97, Ooskus Gim 17 punte, Drosdale 37 teen Outeniqua se 26, Bishop se 22, SACS het 55, Rondeboschhaai het 33 teen Wynberg se 29, Milnerton het 10, Melkbosstrand het 5 punte, Paulroos 37, Grey College van Bloemfontein 29, Charlie Hofmeyer 43, Montague 10 punte, Huguenot het 28, Swartland 31, Robertson het 14, Langeberg het 7, Duil het 12 punte aangeteken teen Queens se 22, Grey met 54 teen Behoor se 27, Pearson het 17 teen Parelvallei se 43, Daniel Pienaar het 24 teen Brandwag van Oostelike Provinsie se 12 punte, Grey Hoërskool van Keberra het 61 aangeteken teen Selborne se 47 punte. Welkom Gimnasium het 37 teen Trio van Kroonstad se 34, Jemfosie het 35 teen Sentraal van Bloemfontein se 25 punte, Standerton het 36 teen Hanstrydom se 14 punte, Swartkop het 45 teen Oosmoed se 10 punte, Pietersburg het 40 en Piet Retief 22. Advertensie van Netwerk 24, teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. U kan vir Diana of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sê jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Ons weerbrug vir die streek lyk so: Messina 1326, Polokwane 923, Lephalale 1029, Mbombela 926, Maikeng 827, Pretoria 1326, Johannesburg 1123, Ermelo 623, Kalahari 1328, Gaborone 1326, Richards Bay 1329, Pietermaritzburg 1229, Durban 1426, Port St Johns 1426, Pongola 1227, Maputo 1526, Bethlehem 623, Bloemfontein 823, Allewal Noord 1023, Welkom 1023, Vryburg 926, Kimberley 1226, Appington 1329, Prieska 1328, Springbok 826, Karasburg 1431, Keetmanshoop 1630, Mariental 1229, Alexander Bay 922, Brandvlei 1327, Lourdes Bay 1630, Vredendal 825, Kaapstad 1418, Sutherland 819, George 1122, Jeffreys Bay 1221, Keberra 1221, Graaff-Reinet 1126, Kapogalas 1021, De Aar 1124, Montino 920, Beaufort West 1525, Oos-London 1222, Mabalane 13 in die oggend 28 grade Celsius in die namiddag. Ons verkorte weerberig vir die dag lyk so: die Weskaap provinsie koel tot koud met bewolkte toestande en moontlike reën langs die kus. Oos-Kaap koud met bewolkte toestande en enkele buie, koue toestande is moontlik in die bergagtige gebiede. Vrystaat koud veral vroegoggend met gedeeltelik bewolkte toestande. Noord-Kaap sonnig tot gedeeltelik bewolk, maar koud in die oggend. Sterk wind is moontlik in sommige gebiede. Noordwes provinsie gedeeltelik bewolk en koel tot koud. Gauteng gedeeltelik bewolk en koel tot koud. Mpumalanga gedeeltelik bewolk en koel tot koud met moontlike ligte reën in die ooste. Limpopo provinsie gedeeltelik bewolk en koel met warmer toestande in die Laagveld. KwaZulu-Natal koel tot koud met moontlike buie langs die kus en bewolkte toestande in dele van die binneland. Ons markaanwyser vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R16.18 teenoor die Amerikaanse dollar. 'n pond kos R21.93, die euro verhandel teen R18.75, die Australiese dollar kos R11.48, 'n yen kos 10 sent, die prys van platinum
is $1,756. Palladium se prys is $1,325. Die prys van goud per fyn ons is $4,375. Silwer se prys is $64,66. Brent ruolie per vat is $88,52. Gedagte vir die dag: soms fokus ons so baie op wat ons nog wil hê, dat ons vergeet om raak te sien hoeveel seëninge reeds deel van ons lewe is. Wees vandag dankbaar, wees vriendelik en hou moed. Elke nuwe dag is 'n nuwe geleentheid. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n Aangename dag en week verder word vir almal voorspel.